Goeiemôre, goeiemôre. Vanmôre is ons weer eens geseënd, ons is weer eens deurgedra in hy oorwinningsnaam en die genade van ons Here Jesus Christus, en vanmôre kan ek en u net dankie sê. Ons kan net dankie sê en ons kan net weer eens met 'n dankbare hart getuig dat die Here bly die Here, en hy skenk ek en u elke liewere dag, skenk hy vir ek en u genade, en hy het vir ons nou wakker gemaak, hy het vir ons in 'n nuwe dag ingestuur om wat te doen, om wat te doen. Yes, is dit nou maar om heel dag maar in die bed te lê, is dit nou om maar kos te maak, is dit nou vir die Sondag pleit, is dit om Sondag kerk toe te gaan? Waarvoor het die Here vanmôre vir ek en u wakker gemaak? Maar daai is 'n ding tussen ek en u en tussen ek en God en u en God, en ek kan nie vir u sê nie, maar een ding wat ek weet, die dag is daar om weer eens net dankie te sê, man, om weer eens net eer aan die Here te gee, man. So is elke dag en nie net Sondag nie. Elke dag moet ons weet dat, kyk, die Here skenk ons elke dag vir ons genade, man. Hy ontwaak ek en u elke dag. Hy beskerm ons elke dag, en so ons moet elke dag moet ons lewe om hom te eer. Elke liewere dag moet ons lewe om hom te eer. Nou maar wat sê die woord van die Here vanmôre? Vanmôre is ek in Spreuke. Spreuke, en die Spreuke is mos daar van die wyse man, daar van die wyse man. Ek gaan nie sê nie, want u lees hier Bybel nie. Spreuke 16: En die planne van die hart is van die mens, maar die antwoord van die tong kom van die Here. Die planne van die hart is van die mens, maar die antwoord van die tong kom van die Here. Al die weë van 'n man is suiwer in sy oë, maar die Here toets die geeste. Laat jou werke aan die Here oor, dan sal jou planne uitgevoer word. Laat jou werke aan die Here oor, dan sal jou planne uitgevoer word. Ek en u is so geneig om elke dag te sê, kyk hier so, ek gaan dit doen, kyk hier so, ek gaan dit doen, en dan ploeter ons voort in daai rigting waar ons eie gedagtes ons instuur, en dan sit ons nie hierdie goed voor die Here nie, dan sit ons nie hierdie goed voor die Here nie. So ons sit nie ons werke voor die Here nie, en dan word ons planne nie uitgevoer nie. Dan word dit uitgevoer, want ek en u wil ons eie ding doen. Ons vergeet dat, kyk, die alle eer kom aan die Here toe. Ek sê vir my dogter, ek sê vir haar, kyk hierso, man, jy moet onthou dat jy het altyd die Here aan jou kant, man. Al wat jy moet vra is, Here, as jy nie weet wat ek aan die koppie moet kom nie, dan vat jy die koppie na die Here toe. Jy vra, Here, waar moet ek nou die koppie neersit, man? Maak dit 'n daaglikse gesprek, man. Maak dit 'n norm, maak dit die norm om te weet dat die Here is elke dag. Gaan sit jou planne voor die Here neer, man. Sê vir hom, as jy nou aan die eksamenlokaal kom en jy skryf eksamen, en dan sê jy vir hom, ja, ek is nou deur mekaar, ek het die goeie geleer. Maar nou weet ek nie wat is wat hierso nie. Sort u vir my hier uit, man. Sort u vir my hier uit. En dan gaan jy aan. En jy gaan sien, hy gaan vir jou op die regte pad sit. So en ek in u se lewe ook elke dag, man, as ons loop, as ons werk, as ons met iemand as en as jy met iemand gesels, sometimes dan sê mense in 'n gesprek, dan sê hulle 'n ding wat vir jou bietjie laat hak. En dan moet jy dink, is ek reg hier waar ek so staan, hoor ek in die gesprek? En dan moet ons dit voor die Here ook neersit, ja, sodat ons planne uitgevoer word. Alles het die Here gemaak vir sy doel. Ja, ook die goddelose vir die dag van die onheil. Alles het die Here gemaak vir sy doel, vir die Here se doel. So ek en u moet hom elke dag eer vir alles wat ek en u vanmôre kan doen. Elke hoogmoedige van hart is vir die Here gruwel. Sekerlik, hy sal nie ongestraf bly nie. Elke hoogmoedige van hart is vir die Here 'n gruwel. Kom ek en u klim af van ons high horses af, man. Kom ek en u klim af van ons bankbalanse af, man. Kom ek en u klim af van ons werke af, man. Kom ek en u klim af van die karre waarmee ons ry, man. Kom ek en u kom af van die huise af waarin ons bly, man. Kom ek en u kom word nederig, man. Huh? Huh? Kom ons klim af van al hierdie dinge wat ons so vir ons as stellasies opbou en dan dink ons is die. Ons is nie. Ons is nie. Die Here vra dat ek en u nederig van hart bly en nederig van gees bly, hè? Ons gees moet opgestel wees in die Here, hè? Want hoogmoedigheid is vir die Here is dit 'n gruwel. En hy sê hy sal nie ongestraf bly nie. Nou wat gaan die straf wees? Ek wil nie weet nie, so ek wil nie haar wees nie. Ek wil nie haar wees nie. Ek streef elke dag daarna om maar nederig te wees, om nederig te wees. Deur liefde en trou word die skuld versoen, en deur die vrees van die Here wyk 'n mens af van die kwaad af. Deur die vrees van die Here wyk 'n mens af van die kwaad af. Ek het so baie changes nou in die laaste tyd gemaak, omdat ek besef het dat die vrees van die Here is vir my meer belangriker as enigiets anders. Ek sê dit weer. Ek het 'n paar changes in my lewe gemaak, omdat die vrees van die Here vir my meer belangriker is as enigiets anders. Nou, ons probeer streef na die wil van die Here, maar ons wil nie ons werke aan die Here oorlaat nie, sodat ons planne succeed nie. En daarom sê die skrif hierso, deur die vrees van die Here wyk 'n mens af van die kwaad af. As u sukkel, né, vat net die Bybel en dan lees u elke dag 'n versie of twee, net 'n versie of twee, man. Jy hoef nie elke dag 'n hoofstuk of die Bybel deur te lees nie, en dan gaan u sien hoe change u man, hoe change u mind. En ek hoor nou die dag, ek weet nie of ek op die TV gekyk het of hoor of gelees het nie, en maar die een sê dat, luister hierso man, as jy's 'n gangster, nee, jy's die beste wat daar kan wees. Maar elke dag probeer jy gou 'n goeie dingetjie doen, man. Elke dag probeer jy 'n goeie ding doen, né? En jy besluit, right, vandag gaan ek 'n goeie mens wees. Ek gaan nie vandag slegte koos wees nie. Ek gaan vandag goeie koos wees. En dan gaan jy vandag deur die dag. En dan kyk jy môre, dan try jy weer môre. Oormôre dan try jy dit weer. As jy kom by Vrydag, dan gaan jy iets van maak, kyk hierso. Was die slegte koos weg, man? Wat nou, die goede wat ek gaan nou doen, hè? Het raak dan nou vir my beter, man. Hè? Dit raak dan nou vir my beter, hè? En as jy jou weer kom kry, dan dink jy nie eers aan die slegte dinge nie, dan wil jy net goed doen. Dan wil jy net goed doen. En dit is wat die Here sê, en deur die vrees van die Here wyk 'n mens van die kwaad af. Dis wat Salomo hierso sê. As die Here behaag in die weë van 'n man, dan laat hy selfs sy vyande met hom vrede hou. Selfs sy vyande sal met hom vrede hou. Hulle gaan nie van hom like nie, nee, maar hulle gaan hom 'n bietjie los, maar sê, kyk hierso, die man is 'n man van die Here, man. Hè? Kom ons hou op om die man in die spervuur te sit, man. Kom ons wees net vrede met die man, man. Hè? Liewer 'n bietjie met geregtigheid as 'n menigte van inkomste met onreg. Liewer 'n bietjie met geregtigheid as 'n menigte van inkomste met onreg. Die hart van die mens dink sy weg uit, maar die Here rig sy voetstappe. Die hart van die mens dink sy weg uit, maar die Here rig sy voetstappe. So ek en u, ons kan maar dink en ons kan maar doen wat ons wil, maar op die einde van die dag geskied dit wat die Here wil laat geskied. Op die einde van die dag. Dit wil sê, as ek en u in hom hou, ek en u bly getrou, man. Ek en u, ons sit ons self voor die voete van die Here neer, man. So vanmôre moet u weet, dat kyk hierso, hier is 'n paar riglyne hierso, man. Hier is 'n hele klompie riglyne, die hele Spreuke is vol riglyne waarvoor ons ek en u elke dag kan aanpak, man. Elke dag kan ons net hier ingaan en kom die manual hierso kom kry, man. Ek en u moet vandag 'n geseënde dag hê. Ek en u moet weet dat die Here is aan ek en u se kant, man. Huh? Ons het soveel om dankbaar te wees dat ons vergeet. Ons vergeet waarvoor ons alles moet dankbaar wees. Baie keer dan sit ons en ons sit en wonder en ons kla op social media. Kyk jy, dit gaan so moeilik met my. Maar ons kla op social media. Op social media het ons nodig om 'n foon te hê om daar te kom. Ons het nodig om data te hê om daar te kom. Maar ons kla, dit gaan so moeilik met my. As dit so moeilik met jou gaan, verkoop hy foon, man. Gaan verkoop hy foon, dan gaan dit mos nog nie so moeilik nie. Want jy het nog geld vir data. Jy het nog geld vir dit. As jy wifi en goed het en jy is hier op social media en dit gaan met jou so swaar, gebruik hy wifi wat jy nou ook, wat jy nou so nie weet wat om te doen nie, gebruik dit om vir jou 'n inkomste te genereer. Gebruik die dinge wat jy het. En ons hou op klaar, man. Ons besef net dat as ons ons planne in die Here sit en ons volg die woord van die Here, die handleiding, dan gaan ons op uitkom. En wanneer ons nie weet nie, wanneer jy voel jy is, mense gaan dink ek is dom, man. Dan gaan jy terug, dan gaan jy in Spreuke 17 en dan lees jy vers 28. Selfs gesot sal, as hy swyg, verwys gereken word. Selfs gesot sal, as hy swyg, verwys gereken word. Want as 'n sot mos begin nou praat, dan brabbel hy en dan dink alle mense, hey, waarvan praat hy? Jou weet hy, kan hy nie eers 'n bietjie dink voor hy praat nie. So wanneer ons stil raak en ons weet nie wat om te doen nie, dan word ons ook verwys aangesien. Ek sê nie jy is 'n sot nie, maar kom ons vat die woord van die Here en ons probeer dit in ons lewe inwerk, man. Ons probeer elke dag hierdie goede van ons inwerk, man. As 'n sop sy lippe toehou, as hy sy lippe toehou, vir verstandig. As hy self as 'n sot stil bly, né? En hy hou sy mond toe, hy praat nie, dan word hy as wys en verstandig gereken. Wanneer wyse aanskou en bedink voordat hy optree of praat. Vanmôre kom ons van die woord van die Here, man. Kom en kind woord, ek en u maak die woord van die Here vir ek en u 'n lewenstyl vanmôre, man. Kom ons jaag geregtigheid na, man. Kom ons los hoogmoedigheid en hy goede, man. Huh? Kom ons wees net wat die Here wil hê ek en u moet wees. Nie iemand anders nie. Die Here wil net hê ek moet Koos wees. Want hy sou vir my nog 'n kop aangesit het. En nog 'n tong en nog 'n die en nog 'n daai aangesit. As hy wou gehê het ek moet iemand anders ook wees. Maar hy het vir my alleen geskape hier. So hy wil net hê Koos moet net Koos wees, man. So vanmôre kom ons weet net ons en ons dien die Here met alles wat in ons is, man. Huh? Vanmôre moet u 'n geseënde dag hê.